En nou het mis een van twee keuses. As jy nie wil hê die toekoms moet ontspoor nie, wat gaan jy doen? In die eerste plek kan jy terugsit en net duim vashou dat die toekoms nie ontspoor nie. Maar dan word jy inderwaarheid 'n slagoffer van die geskiedenis. Of jy kan sê, ek gaan my deel doen om nie 'n slagoffer van die geskiedenis te word nie. Ek gaan die geskiedenis help skryf. En inderwaarheid kan my sê, wie is die mense wat die toekoms die beste kan voorspel? En dit is daardie mense wat die toekoms help vorm. So as ons 'n toekoms wil voorspel waar ons kinders vry, veilig en voorspoedig moet wees, dan moet ons werk om daai toekoms tot stand te bring. Maar daar's natuurlik 'n klomp terreine waarop mens aktief moet wees. Tussen twee verkiesings is daar 5 jaar met 365 dae in elkeen van daai jare. En die liewe Here het vir ons hande in ons eie arms gegee om te sê ons kan 'n verskil maak deur die gemeenskap positief te mobiliseer om self vir ons kinders 'n toekoms te skep. En dis bevrydend. Jy sê ons kan self 'n verskil maak. Waar mense sê ons gaan 'n rol speel om ons gemeenskap te verbeter om vir ons kinders 'n verskil te maak. En sodra jy daai benadering het, daar's ook 'n sterk burgerlike samelewing nodig. En dit is die terrein waarop AfriForum funksioneer en ook die solidariteit beweging, want ons glo dis baie nodig ook om vanuit die burgerlike samelewing dinge self te doen, maar ook om politici verantwoordbaar te hou. Die woord gemeenskap, ek het onlangs iemand gesê, jy kan nie regtig verstaan waarmee die solidariteit beweging besig is as jy nie die woord gemeenskap verstaan nie. En dis partykeer 'n omstrede term, veral in die politieke diskurs waarin ons nou is en in die narratief wat daar in 'n groot mate eintlik voorgeskryf word. Ons is onder ongelooflike druk op die oomblik in Suid-Afrika. Dit maak mense baie bekommerd. Nou, jy het 'n paar opsies. Die een opsie is die tipiese liberale opsie waar jy sê ek gaan net as individu oorleef. Of die ander een is die tipiese sosialistiese opsie waar jy sê dat ek gaan deur die staat oorleef. Dis jou twee opsies. Nou, nie een daarvan maak my opgewonde nie. Die feit van die saak is dat ons moet aan mekaar koppel. Die oomblik as jy aan mekaar koppel, dan word jy net eenvoudig baie sterker. Maar ons sê nie soos die sosialiste, jy gaan op in die groep en jy word die groep nie. Ons sê, nee, jy's 'n individu binne die gemeenskap. So jy is 'n individu, maar jy word sterk gemaak deur die gemeenskap. En dit is ongelooflik bevrydend. Die oomblik as jy gemeenskap dink, dan kan jy begin dink, ek bou 'n skool. Die oomblik as jy gemeenskap dink, kan jy sê, ek bou 'n universiteit. Die oomblik as jy gemeenskap dink, dan kan jy sê, ek bou Soltech, 'n tegniese college. So, 'n gemeenskap is 'n stuk, Kal het ook daarna verwys, dis 'n stuk bevryding. Die gemeenskap en die selfstandigheid van die gemeenskap is die sentrale tema. Dit maak jou vry van die staat. En die oomblik jy dit besef, dan word jy geaktiveer. Dan kan jy begin werk. Ek sê altyd, as ek nou vir my, ek het 4 dogtertjies, as ek nou by die huis moet kom, en ek sê vir my dogtertjies, papa het vir julle goeie nuus, die staat gaan vir julle sorg. Hulle gaan huil, so klein as wat hulle is. Ek dink my vrou ook, en ek gaan selfs 'n traantjie pik. Maar as ek vir hulle sê, kinders, julle moet self verantwoordelikheid vat. Wat doen ek dan? Dan sit ek die toekoms in hulle hande. En dis wat ons doen. As ons sê die gemeenskap moet selfverantwoordelikheid vat, dan sit ons dit in hulle hande en skielik gaan daar 'n klomp energie los. Maar ernstig, die belangrike ding vir ons as Afrikaners is, die gemeenskapsidee is in ons DNS. Die hele idee van 'n gemeenskap wat verantwoordelikheid vat eintlik buite die staat, is vir ons bekend. Ons moet dit net gaan afstof. Ons praat van die tydperk tussen die republieke, na die Anglo-Boereoorlog republiek, die republieke en die groot republiek van 1961. In daardie tydperk was 'n tydperk waar Afrikaners ongelooflik selfverantwoordelikheid gevat het. Hulle het gegaan en na die oorlog opgestaan, nie deur die staat nie, nie deur die empire nie, maar deur hulle self. Hulle het begin instellings bou. Die Suid-Afrikaanse Vroue Federasie na die rebellie in die Tweede Wêreldoorlog, die help mekaar beweging gekom en toe die droogte in 1930s en arm blanke vraagstuk, toe word die FAK gestig, toe is die Afrikanerbond gestig en die ATKV gestig en die Reddingsdaadbond gestig. En dit is alles die gemeenskap wat in krisistye selfverantwoordelikheid geneem het en ongelooflik sterk daar uitgekom het. Kali,
Afriforum met een bepaalde visie en een missie. En ons praat altijd van die dubbele strategie en jy het onlangs eintlik opgesom deur te sê, ons het een lang visie en missie wat ons aan mense kan verduidelik, maar as ons het moet reduceer tot drie woordjies, dan is dit ons veg en ons bou. Hoekom veg en bou, wat beteken dit? Ja, miskien moet ek sê, ek verstaan dat mense moedeloos kan wees oor 'n klomp goed in die land, want hulle besef nie noodwendig wat eintlik op 'n baie groot skaal reg oor die land gebeur nie. En ek dink 'n baie groot verantwoordelikheid wat ons het is om ons toekomsplan by die solidariteit beweging en ook by Afriforum baie duidelik te kommunikeer. Nou die probleem is, omdat daar so baie goed is wat gebeur, daar is 18 instellings binnen die solidariteit beweging wat elkeen 'n klomp projekte aanpak. En het is baie moeilik om die boodskap nou baie intensief te verduidelik. So ek dink is belangrik dat ons dit moet baie eenvoudig maak om te sê op elke lewensterrein het ons 'n veg en bou strategie. En ons kan dit baie eenvoudig opsom te sê wat beteken veg? Dit beteken ons veg teen agteruitgang en ons veg vir geregtigheid. En dan aan die ander kant sê ons bou gemeenskapselfstandigheid deur gemeenskapsinstellings. En as jy daai prentjie van 'n veg en bou strategie gaan toepas op elke lewensterrein. Kom ek gee 'n paar voorbeelde. Afriforum veg vir die behoud van Afrikaans as onderrigtaal op universiteite en ook op skole. Daar's ook ander instellings in die solidariteit beweging wat dit doen. Maar dit is nie volhoubaar om te sê ons wil net aanhoudend veg vir die volgende 1000 jaar nie. Jy weet mens, Flip Buys sê ook altyd, as 'n gebou in die brand is, dan moet jy hom probeer die brand blus. Maar op 'n stadium moet jy begin om 'n ander gebou wat brandbestand is te bou, gelyktydig. En dit is waar die boustrategie inkom, soos waar ons veg vir Afrikaans. En ongelukkig wen mens nie altyd daai gevegte nie. Gelukkig wen ons die meeste van ons gevegte, maar wat byvoorbeeld, kom ons vat Afrikaans by die Universiteit van die Vrystaat. Dit is daarmee heen, by Tikkies is dit daarmee heen, by UNISA. Daar is 'n agteruitgang wat plaasvind by Stellenbosch in terme van taalbeleid. En het is belangrik dat ons aanhou om daai geveg te veg. Maar jy kan sê, kom ons bou 'n selfstandige alternatief, waar ons nie kyk na die staat om vir ons in Afrikaans onderrig te gee nie. En dit is binnen die solidariteit beweging, is daar byvoorbeeld eie universiteit soos Akademia wat tot stand gebring het. En dit is wonderlik, ek het nou met iemand gesels, hier is 'n Akademia sentrum hier in George waar die klasse aangebied word. En dit maak dat mens nie hoef moedeloos te raak nie, om te sê man, ons kan ons eie universiteit bou, ons kan ons eie Soltech wat technische of beroepsopleiding verskaf kan ons bou. En as jy daai self veg en bou strategie vat, kom ons sê maar na veiligheid, waar Afriforum baie bedrywig is. Die vegstrategie is om druk op die regering te plaas, om hulle werk te doen, om veiligheid in dorpe, stede en in landelike gebiede te verseker. Nou, mense is dankbaar dat daar nog steeds 'n klomp polisieman en vroue is wat wil saamwerk. Ons het nou met ons massapatrollie wat ons gehou het, was 125 polisiestasies wat saamgewerk het. Daaroor is mens dankbaar. Maar ons moet ongelukkig ook vir mekaar sê, daar is 'n klomp polisiemanne en vroue wat onbekwaam is. Daar is 'n gebrek aan hulpbronne en dit is hoekom ons 'n misdaadkrisis het. Nou, sonder om nou moedeloos te raak daaroor is om te sê, wat kan ons self doen? Kom ons bou ons eie gemeenskapsveiligheidsstrukture wat binnen die raamwerk van die wet kyk na ons eie veiligheid. En Afriforum het nou reeds 135 van daardie strukture tot stand gebring en die wonderlike is, daar waar daardie strukture tot stand gebring is, daal die misdaadsyfer. En dan kan jy natuurlik hierdie selfe veg en bou strategie gaan toepas op al die terreine waar ons besig is, nie net by Afriforum nie, maar ook, kom ek vat byvoorbeeld die Helpende Hand, ons sisterorganisasie in die solidariteit beweging. Daar is diskriminasie teen jong mense in terme van beurse en daarteen moet geveg word.
Maar die helpende hand het bijvoorbeeld verlede jaar 40 miljoen rand se studiehulp gegee aan Afrikaanse studenten om te gaan studeren. En dit is die soort van strategie wat ons op elke lewensterrein moet toepas. Dit is ook wat AfriForum met ons Ankerdorp-padskou wil doen om te sê, ons gaan naar dorpe toe en ons gaan saam met gemeenskappe, saam met ons strukture daar, self doen strategieën volg, self doen projekte. So die feit is, dat ons wat vir ons sê, as dit so is, dat ons net hier gaan bly, dan moet ons naar die voorwaardes begin skep om seker te maak dat ons vry, veilig en voorspoedig hier kan bly. Het help dan nie om te sê, dat is geen toekomst nie. Dit sal een stuk verraad wees. Indien ons sê, maar hier is nie een toekomst nie. Ons geen moed op. As jy kyk na ons geskiedenis, en jy trek het deur, en ons kom maar vat van 1652 af tot nou, die grootste valsheid is dat ons een geskiedenis het van bevoorregting van 1652 tot nou. As jy kyk na die geskiedenis van Afrikaners, is die geskiedenis van een krisis na die ander krisis, die groot trek, die moord by Bloukrans, die bloedrivier, die Anglo-Boeroorlog, die concentratiekampe, die krisis daarna, die rebellie, enzovoort. En elke keer het die gemeenskap selfverantwoordelikheid gevat en opgestaan. En hier sit ons nou in een situasie in Suid-Afrika. En die vraag is, gaan ons geslag daar die historiese continuïteit van Afrikaners, wat elke keer kon opstaan, en een antwoord skep, gaan ons daar die historiese continuïteit breek? Mag ons nie daar die geslag wees nie? So die feit van die saak is, ons is hier, ons gaan hier wees, ons bly net hier, en nou moet ons begin soek na antwoorde. Ons het net hier een alternatief as gemeenskap, en dit is om hier te bly. En as ons besef, dit is ons enigste alternatief, dan sit ons politieke krag. Dan sê ons vir onsself, nou moet ons begin bou. Ons het geen keuses om te bou nie. Ons moet veg en ons moet bou. Is een tema wat so paar keer ek nou deur gesien het, en dit is die hele kwestie van selfbeskikking. En ek dink een persoon hier het spesifiek gevra, is dit net, ek herverwoord het nou, ek sien nou nie die vraag hier nie, maar die vraag ons min of meer, is dit, soos hulle in Engels sê, een pypdroom, is dit iets wat idee is wat onuitvoerbaar is, is dit iets wat praktisch is, wat beteken het, is dit een prioriteit vir die solidariteitbeweging, miskien so opsommende standpunt van jou kant af. Ons begin ergens, ons plaas hier twee goed net teenoor mekaar. Die ene is staatsbeskikking en die andere ene is selfbeskikking. Nou staatsbeskikking is waar jy sê dat die staat beskik vir my toekoms. Nou dit is iets wat my uit die aard van die saak nie opgewonde maak. Ek sê, die antwoord lê in minder staat en meer gemeenskap. En dit is die historiese DNA van die Afrikaner wat ons nou ook oorgesels het. Dit is staatsbeskikking. Ons is in een land waar die staat bezig is om te verswak. Is die laaste optie wat jy moet kies is staatsbeskikking. As ons afhankelijk is van staatsbeskikking, is ons afhankelijk van staatsopenbare universiteite. En die probleem is, op die oomblik word universiteite getransformeer, nie net in Engels nie. Die mense dink partykeer, o, hy word dit Engels, as dit 'n mooi liberale Engelse universiteit. Die totale waardestelsel daar rondom word verander. Ek het ook hierdie week 'n tweet gestuur van 'n professor wat van trappe afgestamp word by Koffsies. Dis anarchisties. Dis nie net die taal by Koffsies wat verander het nie. Dis die totale waardestelsel wat verander het. Jy het geen beheer daaroor as die staat sou beskik nie. Selfs ook met skole. As ons in bewegende situasie waar skole heeltemal Engels begin raak, dan is dit nie net 'n taalverandering, want mense sê ons baie keer, maar hoor jy so man, die wêreld daar buite is Engels, so jy moet gaan Engels studeer, en dit is nie wat gaan gebeur met openbare instellings nie. Hulle taal verander nie, hulle gaan 'n totale waardestelsel oordra aan die kindertjies. Goed, dis nommer 1, dis staatsbeskikking. Daarteenoor is selfbeskikking. En met selfbeskikking is daar nou natuurlik 'n kontinuum. Selfbeskikking is nie 'n pypdroom nie. Selfbeskikking is onmiddellik aan die gang. Die patrollies wat hier gery word vanaand in George. Dis selfbeskikking. So ek neem verantwoordelikheid vir my gemeenskap. Dis selfbeskikking hier in George. So as ons byvoorbeeld sê ons bou akademia, 'n kampus en ons is nou besig om daarna te kyk, baie opwindend. Daar die totale ontwikkeling van die nuwe akademie kampus beplan ons vir omtrent 1,5 miljard rand.
Dus ek sukkel om my nulle te sê, ek wil nie sê die nulle nie, want dan klink ek so Zuma, maar dis dis 1,5 miljard. Dit is ongelooflik baie geld. Dis wat ons gaan doen om 'n hele universiteit selfbeskikking, jy vat verantwoordelikheid, selfverantwoordelikheid. En dan begin jy op die kontinuum beweeg waar jy dan op die ou end sê maar wat van iets soos territoriale selfbeskikking. Kyk, dis maar net op die kontinuum. So pypdroom is dit nie, ons het al reeds begin met selfbeskikking. En dan is daar iets soos territoriale selfbeskikking. Dan is daar 'n dorpie soos Orania. En ek was nou al 'n paar keer op Orania. Wat hulle daar doen is ongelooflike werk. Waar hulle eenvoudig selfs magte opneem wat eintlik in die staat lê. Hulle bepaal hulle eie vakansie daar. En hulle doen hulle eie werk. Hulle hulle is vir my kindertjies is daar en ek sê vir my kindertjies op Orania, julle kan gaan speel. Dan vra sê my kleintjie vir my, maar pappa ons is pappa seker? Ek sê ja man, gaan stap, julle kan na rivier toe stap. Hy sê vir my, maar pappa, ons moet seker die huisie kan sien, nê? Nou kom ek agter my kind is bang. Hy sê ek van jy hoef nie die huisie te kan sien nie, sorg dat jy weet hoe om jy terug moet terugkom. Sy sê pappa, is dit veilig hier? Ek sê my kind is veilig hier. Sy sê is dit die veiligste plek in die wêreld? En ek sê toe vir haar ek dink is een van die veiligste plekke in die wêreld. En hoor wat sê sy toe vir my. Sy sê pappa, dit kan nie wees nie, hier is nie drade nie. Hier is nie drade nie. Dis hoe op abnormaal ons geword het. Nou kyk mys partykeer na 'n dorpie soos Orania wat nou op die kontinuum van selfbeskikking lê aan die territoriale kant van selfbeskikking. Dan kyk jy na 'n dorpie soos Orania, dan sê mense baie keer, "Ja, maar wat so abnormale plek is dit?" Hoe abnormaal kan dit nou wees as kindertjies vry kan speel? Hulle sê dis heeltemal abnormaal wat die mense doen hulle eie werk. Dis heeltemal abnormaal want hulle leef in Afrikaans. So die punt is dus territoriale selfbeskikking is verseker op die kontinuum van selfbeskikking iets wat deel kan wees van 'n volle pakkie. Maar dit is nie. As jy praat van selfbeskikking beteken dit nie woep, ek spring oor alles en nou praat ek net van 'n volksstaat nie. Nee, nou ons begin by eenvoudig om terrein in die buurt om 'n eie universiteit te bou en uit tot en met om territoriale selfbeskikking. Nou as jy vraag is, nou is dit nie nou vreemd nie. Is dit nie totaal abnormaal nie? Ek moet Pieter het twee van, hy is nou deesdae by News 24, nee. Hy het eers Huffington Post toegemaak en nou is hy by News 24. Nou, hy is nou by News 24, nou skryf hy, maar julle is besig met 'n alternatiewe staat. Jy weet, is dit nie waarmee julle besig is? Al hierdie goeders wat julle doen, julle bou universiteite en alles alternatiewe staat. Maar dit is mense wat die grondwet, ek wil nie die Engelse woord, maar cherry pick. Hulle pluk die kersies af van die grondwet. Hulle sê, man, as jy sekere regte opneem in die grondwet, wat dan, dan is jy boos. Hulle wil staatsbeskikkers wees. Maar die grondwet maak voorsiening van 'n kontinuum van selfbeskikking met artikel 235, wat so opskrif is, selfbeskikking. En dan gaan uit artikel 235, gaan lees om gerus, gaan lees 235, julle het almal julle selfone nou by julle. Dan gaan hy end uit tot by territoriale selfbeskikking. Dis binne die grondwet, dis nie vreemd nie, dis nie abnormaal nie, wat wel abnormaal is. Is dat nog niemand gegaan het en dit gaan ontgin het. Ek wil, ons kan nou kyk of hier nog 'n vraag of so uit die gehoorheid is. Ek sien daar is 'n vraag. Ons kan ook so lank oorgaan daarna toe na om aan te sluit hier by Callie. Dirk het nou juist verwys na artikel 235 van die grondwet. 'N vraag wat ons gereeld kry is mense wat sê ons moet nou selfbeskikking gaan opeis. Artikel 235 van die grondwet is daar. So ons moet nou argumente onthalwe 'n versoekskrif gaan opstel en sê ons eis selfbeskikking. Ons moet nou na die regering toe gaan of na die president toe. Wat is jou antwoord op daai tipe benadering? Kyk, ek het begrip vir mense en ek dink nie hulle is nou kwaadwillig om dit te doen nie, maar ek dink baie keer verloor mense net tred met die werklikheid. Jy weet, sê ons gaan nou hierdie woonbuurt onafhanklike staat op sy eie maak. Maar die feit is Suid-Afrika is geïntegreer demografies op 'n klomp plekke en demografie bepaal uiteindelik wat se vorm die staat gaan aanneem. En daarom as jy daai werklikheid raak sien, dan verstaan ek jy wil 'n vinnige oplossing hê. Maar belangrik het om te weet hierdie oplossings gaan nie uit die hemel uitval of die VN gaan nie nou 'n besluit neem
dis wat moet gebeur nie, of president Ramaphosa gaan het nie besluit nie. En ek dink, dis waar selfbeskikking eintlik geloofwaardigheid begin verloor het, omdat mense met heeltemal onrealistiese planne kom. Jy weet, ek en Dirk het nou daar gepraat oor 'n organisasie wat hierdie verskriklike groot plan het, maar nie in staat is om 'n administratiewe personeel het aan te stel nie. En dis mos heeltemal onrealisties. So dis vir my eintlik jammer dat mense nou begin stry aan daai kant van die plek. Jy kan nie daai ek dink ons moet begin by wat ons noem selfstandigheid. As jy kan nie nou sê jy wil 'n staat hê as jy nie 'n verskil kan maak om 'n slaggat in jou pad reg te maak of as jy nie na jou eie veiligheid omsien nie. So ek dink ons benadering is omgekeer. Ons sê kom ons begin van die grond af bou. Maar kom ons wees realisties. Dit help nie, ons maak mense moedeloos met planne. Ons kan ons wenslyste hê, maar as ons vir mense sê, ja, dis wat ons eis en het gebeur nie, dan is mense moedeloos. Ek dink, kom ons sê, kom ons vat realisties. Wat kan ons doen binne ons gemeenskappe? Wat is prakties uitvoerbaar? En ek dink, ons strukture reg oor die land het al baie dinge reg gekry wat prakties uitvoerbaar is. Dis wat hoop bring. En wat wanhoop bring as jy onrealistiese planne het wat nie rekening hou met die demografie nie en wat nie uitvoerbaar is nie. En ek dink die kontinuum wat Dirk van gepraat het, dit help nie, jy wil daai kant begin nie. Begin by die basiese goed wat jy kan reg kry en sorg dat jy groeiende selfstandigheid skep. Ek kan net so vinnig aansluit daarbye. Ja. En dit is ons het baie navorsing gedoen byvoorbeeld oor die Israelse Histadrut. Dis die Israelse vakbondbeweging en interessant, Histadrut beteken ook die beweging, soos ons van die solidariteit beweging het. Ons het ons naam van daar gekry nie, maar dit is net maar vir interessantheid. Nou hulle het verskriklik sterk klem daarop gelê dat daar moet eers prakties prakties werklikhede geskep word, dit beteken de facto werklikhede, en dan later word die jure erkenning daaraan gaan gee. So dit beteken dus ook selfs, as jy gaan eis, en ek dink, mens gaan op een stadium moet sê, maar hoor jy so, ons eis was regte op in gevolge artikel 235, maar jy moet eers die facto werklikheid skep, sodat jy die jure beslag daaraan kan gee. Dit kan nie andersom gebeur nie. Jy kan nie die jure beslag kry, en dan die facto werklikheid neersit nie. Ek was een keer by 'n vergadering, toe was Frans de Klerk van Orania op die vergadering. En toe staan daar ook iemand op wat baie sterk in daardie gedagte gang beweeg. En hy sê vir Frans, wat is Orania se volgende stap in selfbeskikking? Want die gedagte is, dan moet jy nou groot politieke antwoord gee. Toe sê Frans, ons gaan 'n slootgrawer koop.